Sê, nee, ek is nie lief vir haar. Ek is nie lief vir haar. So my lief. Ek is nie baie lief vir haar. Nee, maar sy kan jou nie hoor nie. Ek is nie baie lief vir jou nie, en ek is baie lief vir jou. En vir papa? Kus van die kat. En sê, is jy lief vir papa? Ek is nie baie lief vir jou nie, papa. Baie lief vir jou!